van de ons land, de ons daar. In zonnezoek kan ons gaan stories. Waarom leven in die tuine hooggebouwd zand? Die helden zien in die gouden straat. Die landschap wat we generaties vertel. Die harten wat in ritme met die golven van ons land, ons daar. Goedemorgen, welkom hier op Klets. Kompas is rusbank. Dit is natuurlijk vandaag woensdag hier in Namibia, die 12e dag van ons inhokkingstijd. En ons gaan een lekker program vir jou hee vandag. Ons gaan nuus gesels. Ons het ook een onderhoud met raad oor hoe jy positief kan bly in hierdie moeilike tye. As een boodskap uit van een oud Namibier wat nou in Canada woon, ons speel so'n stukkie van hoe klop ouwens al bezig is om online onderrig te gee, en Stefan Steyn, nou hy is een baie bekende gitaarspeler, hy woon in Kaapstad, maar ook in Namibier, en hy het vir ons speciaal vir hierdie program een nieuwe liedjie geskryf, wat ons aan die einde van die program vir jou gaan speel. Nou ja, as jy natuurlijk een klein advertentie wil plaas, het ons een splinter nieuwe online stelsel om het te doen, so jy hoef nie fysisk na ons kantore toe te kom nie, so jy gaan bloot op die internet na classifieds.my.na en dan gaan jy op hierdie blad uitkom, dis nou met jou registratie en natuurlijk as een leeser, is basiese persoonlike besonderhede wat jy moet net verskaf, en dan kan jy daar so druk om een klein advertentiekie op te laai. Hy gaan vir jou vraag, wat wil jy adverteer? Bijvoorbeeld, is dit akkommodasie, troeteldiere, besighede, en jy voer bloot jou keuse in, en dan kan jy kies of jy een rampie rondom wil hê of nie een rampie nie, en dan gaan jy bloot verder aan op ons stelsel, en dan kan jy kies om jou titel in te sit, enzovoorts, jy kan kies hoe groot jy dit wil hê, enzovoorts, en as jy klaar sleutel jy dit bloot in, hy kan ook een foto dan bysit, so jy kies om jou foto by te sit, hier voer jy dan die besonderhede in, oor wat jy soek of te koop aanbied, en hy gee ook vir jou die prys, en as jy verder gaan, as jy nou al hierdie inligting ingesit het, gaan hy ook vir jou wys hoe lyk jou advertentie, myne natuurlijk, of hier so is nou eers die tyd wat jy kies, en jy kan jou datums kies, enzovoorts, en preview, daar is hy, sien, so as jy alles ingevoeg het met die fotoekie, gaan hy ook vir jou wys precies hoe lyk dit, so besoek gerus hierdie bladsy classifieds.my.na as jy 'n klein advertensie by ons wil plaas. Gesels nuus, en by my vanoggend is Elvira Hattink. Goeiemôre Elvira. Môre Dani. Nou, hoe gaan dit daar by die Hattinks op dag 12 van Hoktyd? Ja, Dani, die vir die kleintjies raak dit baie moeilik om so in die huis te bly. So ons gaan stap maar elke aand, en dis 'n uitdaging in sekere mate, is ook 'n voorreg, maar ja, ons sal hopelik dit maak tot die einde, ja. Vertel ons ook, hoe bly julle aan die gang in Hoktyd? Dis nou as jy by die huis is, nou ja, soos jy op die skerm kan sien, heel wat coronavirus nuus weer in die uitgawe van môre, meer as 20 gesondheidswerkers, Elvira, wat in isolasie geplaas is, aanlyn op ons webwerf kan jy ook lees oor wat hulle gister te sê gehad het oor hoër onderwys, waar by NUST byvoorbeeld 91% van studente reeds reg is om te begin aanlyn studeer, maar hulle moet nog baie van daai modelle
ontwikkel, maar ons wil graag gou fokus op jou berig van vandag op die voorblad. En is misdaad, ja. Kom ek kry net daar sy deurbraak teen vee diefstal syndikaat. Vertel vir ons, ja, dit is een langdurige probleem in groot dele van Namibië, maar specifiek ook nou hier so by die Crossbarmen Okanja pad. Ja, dit is een groot probleem, Dani. Ek is op een van die WhatsApp groepe bijvoorbeeld waar mense gedurig kla oor vee diefstal. Die groot probleem is dat sou oortreders gevang word, kom hulle baie vinnig weer uit op borgtog. So kry jy oortreders wat vir die vijfde of zesde keer, dis niks naaks nie, gevang word, weer uitkom, dis hoe dit gaan. En daar is nog verdere vermoedens oor waar die vee eintlik die gesteelde vee geskit word, maar die ouens sê hulle is nog besig om dit te ondersoek. Ja. So, lyk my die wag is maar so bietjie voor die mond nog wat die fynere besonderhede betref. Ja, Dani, hy het vir my soveel gesê as wat hy kon. Natuurlik verstaan ons hulle wil nie hulle ondersoek belemmer nie en selfs die kriminele kan ook die koerant lees en besef, o, jy hulle weet van dit, kom ons doen dat. So hy het vir my gesê soveel as wat hy kan. Dit is nou Boetsie Koene. Ja, hulle is besig met 'n ondersoek, hulle is op die grond, dit is waar die situasie is, hy sal maar op hoogte hou, so hy vermoed daar gaan meer inhegtenis nemings wees van mense, en dat daar dalk honderde persone betrokke is hierby. Nou, ek dink 'n ding waar baie mense wonder is die hele kwestie van misdaad in die inhokkingsperiode. Die polisie het op een van die uitsendings vroeger die week, toe hulle beweer, ek gaan nou maar sê beweer, volgens hulle syfers het inbrake afgeneem byvoorbeeld en ook 'n klein afname in huishoudelike geweld, maar vandag in die Namibian Sun, ons sisters koerant, berig hulle byvoorbeeld weer dat inbrake in Rundu het dit toegeneem. So as mens ook kyk, hierdie bladsy twee storie van ons van 'n ou wat 'n motor probeer steel het en toe in 'n jaagtog met die polisie betrokke was. So lyk my nie die misdadiger slaap nie. Wat dink jy? Ja, Dani, as jy jou dalk oor die algemeen nie aan die wet steer nie, gaan jou dalk ook nie aan reëls en regulasies vir die inhokking steer nie. Nou ja, laat weet ons, hoe voel jy oor misdaad? Ervaar jy meer, ervaar jy minder? Dit, Alvira, ek dink is natuurlik ook 'n ander kwessie is dat die aanmelding, ek dink, ja, weens inhokking gaan minder mense dalk ook na die polisiestasie toe om 'n misdaad aan te meld. So ek dink, ou moet maar baie versigtig wees met statistiek wat dit betref. Ja, absoluut. Nou, ons bly so vinnig gou daardeur die koerant. Ons het hierdie berigte alreeds vir jou genoem. Weer ook Elvira wat berig oor droogtehulp. En dan 'n positiewe storie, Helde in Groen bring hoop. Nou, dit is die Development Workshop in Namibië en hulle het in die informele nedersettings al baie mense gehelp om hande was toestelle op te rig. En ons sien ook die damme veel voller as 2019. Ook positiewe nuus daar. En ons wag net gou dat daai blaadjies vir ons wys. Hulle hake 'n bietjie lesersfoto's, mensefoto's vandag, en aan die praat saam gou net, let hierdie enetjie uitlig, die eerste een van, hierdie persoon sê, nou weet ek nie meer wat om te glo nie, ek sit met 'n gedrukte pamflet waarin 'n dokter van Swakopmund beweer dat gesigsmaskers geen doel dien nie en dat dit eerder mense afskrik, antwoord asseblief. Nou ja, Alvira, ons het daar eintlik weer 'n redelike opsommende antwoord gegee, soos wat die Wêreldgesondheidsorganisasie sê, maskers is eerstens vir mense wat reeds die siekte het, ja, dan vir gesondheidswerkers om hulle te beskerm, of ander mense wat in 'n hoër risiko omgewing werk. So vir jan publiek, die gewone ou wat redelik gesond is, is 'n masker nie nodig. Ja, ja. Soos hulle sê, dit kan keer dat jy wat wel siek is, iemand anders siek maak, maar verder is dit, ja, kan mens verstaan dat dit nie so doel dien eintlik nie. Ja, en 'n mens moet hierdie maskers eintlik, as jy 'n masker gebruik, moet jy hom behoorlik ook gebruik. Ja. Jy moet sorg dat hy gereeld skoon gemaak, ja, word ensovoorts, sodat dit nie 'n risiko skep nie. 'n Stukkie humor daarso. Onthou, ja, ons moet onthou om te glimlag in hierdie tyd, Elvira.
Nol het die foto gestuur en sê ons kan nou nie see toe gaan nie, so ons moet maar op fisiekie hier so in die swembad vir die, in die swembad vir die huis vang. En die onderwijsrubriek vandaag wat ook focus op thuisonderrig en dan net gauw gauw een blik op die achterblad, achterblad windtoekers vaar briljant in virtuele reesie. So ja, die sportlui wat nou online hulle draf en hardloop sommer daar by die huis en jy gee jou tyd op en dan kan jy 'n wenner wees. Ja. Sien 'n ou in Amerika het 'n goue toiletrol gewen. Dit is fantasties. Nou ja, onthou, bly by die huis, bly aktief, bly gezond en bly veilig. Hierna speel ons vir jou 'n onderhoud en Ronel Rademeyer, sy werk van die huis af, sy het gister gesels met Wendy Lombard, maar sy is 'n terapeut en ook 'n lewensafrigter en die gesprek gaan daar oor hoe moet mens positief bly, veral wanneer daar soveel negatiewe dinge, druk, frustrasie en vrese rondom ons is. Wereld, allemaal saam is verenig in die strijd. Baie mense het al siek geword, baie het ook al geliefdes verloor en omdat ons nie weet hoe die situasie om oor die volgende maande gaan uitspeel nie, mense vrees vir hulle finansies of hulle dalk hulle werk kan verloor, Wendy, wat se raad het jy vir mense om daai trauma te verwerk? Dankie Ronel, dis lekker om saam met jou te kuier vanoggend. Ja, ek dink dit is belangrik om te besef wat ons tans beleef is verlies. Ne? So dit is 'n verlies aan vryheid en beweging, finansiële verlies, sosiaal, emosioneel. En ek dink saam met verlies, die eerste emosie wat ons beleef is angs. So na angs kom al die ander goed, die hartseer en daai tipe van ding. So die vraag is, hoe kan ons te midde van trauma, en dit is nie net op hierdie situasie gebaseer, en dit is elke dag se trauma, moeilike omstandighede, hoe kan ons optimaal functioneer? So, sodra ons in traumatiese stres begin inbeweeg, en as ek kan gou verduidelik, dit is as jy moeg gaan slaap, moeg opstaan, jou immuniteit is laag, jy is regtig in command en obey mode, kan nie meer mense in die oë kyk nie, jou fynmotories word aangetast, jy kan nie meer kreatief dink nie, en depressie skop in, so dan is daar rooi ligte, en hulle sê dit vat omtrent 2 jaar, waar jy van hierdie stressors af moet wegkom, voordat jy actually weer kan begin herstel, en optimaal functioneer. So ek dink ons brein ervaar, dat ons in gevaar is, en cortisol word afgeskry, adrenaline, en ons gaan dan in die veg, vlug en vries mode waarvan hulle praat. So wat gebeur is, suurstofryke bloed gaan na ons spiere toe, wat ons moet dan begin perform en weghardloop en daar is gevaar. So wat gebeur is, dit gaan weg van ons brein af. En ons moet in hierdie tyd ons brein help om te ontspan. So dat ons kan planne maak om onsself te kan help. En dit wat ek vandag vir julle wil gee, is die proses van prosesering. En ek dink dit is vir baie mense moeilik om net stil te raak. So stil raak is nie TV kyk, sosiale media, as die kinders oor jou spring en die hond blaf, en dit is nie stil raak nie. So hierdie is 'n belangrike stukkie gereedskap wat ek vir julle wil gee. Dit is regtig 5 of 10 minute van jou dag waar jy net stil raak. En besef wat binne in jou aangaan. So Ronel, daar waar jy bijvoorbeeld sit, om net bewust te wees van jou asemhaling en van jou hartklop en van jou sintuie, wat hoor jy, wat voel jy, wat sien jy. So wat gaan aan in jou lyf? Is daar bijvoorbeeld angs, swaar gevoel, tydens as jy voel gewrig, spanning in die skouers, knop op die maag.
Want weet jy wat gebeur eintlik? Is trauma hak in jou senuweestelsel vas. Dis hoekom ons dit in ons lyf ervaar. So daar waar jy sit, gee net vir jouself 'n telling uit 10 uit, dis 10 die meeste is. Gee hierdie emosie 'n naam, byvoorbeeld siekte, finansies, ek is eensaam, wat dit ook al mag wees. Waar manifesteer dit in jou lyf? En onthou, dit beteken nie iets nie. Dit kan in jou maag of op jou skouers, jou keel, waar ook al. Dit beteken nie iets nie. Dis net waar jou brein dit gaan soek in jou senuweestelsel. So ons noem dit body plotting. So plot dit waar dit aangaan in jou lyf en wees bewus daarvan en moenie daarbey betrokke raak nie. Partykeer kom daar insidente in jou gedagtes op. Wees net bewus daarvan. En jy sal sien, soos wat jy in hierdie proses aanhou, neem die telling af. En dan begin jy rustig raak. Hulle noem dit mindfulness, 'n bewustheid wat aangaan. So dis 'n eenvoudige proses wat jou brein toestemming gee om te ontspan. En wat so wonderlik is in hierdie proses is dit bou jou toleransie op, dat jy al meer en meer stressors in jou dag sal kan hanteer. Amper soos 'n voorraadopname of 'n reset knoppie wat jy kan druk en net jy weet hoe om jouself te help. En daardeur kan jy begin buite die boks dink. Dit bring duidelikheid in jou situasie en dit bring oplossings. Want onthou, suurstofryke bloed in ons brein, ons kan begin kreatief dink. So met ander woorde, ons raak regtig ontslae van traumatiese bagasie sodat ons kan begin vry leef en optimaal funksioneer en ons krag lê in stil word. So ek dink ook om positief te bly in hierdie tyd en om optimaal te funksioneer, moet ons 'n roetine hê, die brein soek roetine. Dit laat ons veilig voel soos met 'n kind. Gesond eet en oefening. Ek dink ook in hierdie tyd om waardering te hê vir dit wat ons altyd maar net so aanvaar van selfspreking. En dan stil word. Party mense hou daarvan om 'n joernaal te hou. Wat is daar wat my frustreer vandag? Waaroor ek bekommerd is? Dalk jou gebede neerskryf en ook die wonderwerke. Ons vergeet baie keer daarvan, want dit motiveer ons weer. Dit gee vir ons energie om dan ook in elke dag te sien wat gaan aan, hoe voel ek? Okay, dis wat in my lyf besig is om te gebeur. Ek is bewus daarvan en ek prosesseer. En dan gaan dit uit ons senuweestelsel uit en ons dra dit nie elke dag saam met ons nie. Die volgende drie insetsels wat dan kom voor ons vandag se program beëindig, soos ek gesê het, 'n boodskap daar uit Kanada. Jaco Klaasens, hy bied gitaarlesse reeds vanaf die huis aan vir al sy studente en ons speel vir jou 'n boodskapie wat hy op video vir almal gestuur het om dankie te sê, want dit gaan goed. Die kinders speel gitaar en hulle ander instrumente terwyl hulle nou by die huis is. En dan soos ek gesê het, Stefan Steyn aan die einde met sy liedjie wat hy vir Kletskompas geskryf het. Die liedjie se naam is Cliffs of Avalon. Geniet dit. My naam is Jeanette Hoft en ek en my man Tony het vanaf 1998 tot 2008 in Windhoek gewoon. Ons is sedertdien in Kelowna, British Columbia, Kanada. Kelowna is een van die mooiste en warmste plekke in Kanada en ons het 'n pragtige meer, heuwels, wingerde en boorde rondom ons. Dit is die begin van lente en vandag was 'n heerlike 14 grade Celsius met wonderlike sonskyn. Ons beoefen vanaf middel Maart sosiale afstand en ander maatreëls. En Kanada doen alles moontlik om die COVID-19 pandemie te beperk. In ons provinsie British Columbia het ons 'n state of emergency en ons is gevra om tuis te bly behalwe vir die noodsaaklikhede. Skole en universiteite is gesluit en kinders is besig om te eksperimenteer met aanlyn tuisskoling. Waar moontlik werk mense van hulle huise af, maar daar is talle wat ook sonder 'n inkomste is en die regering het finansiële hulp beloof. Dit is 'n baie groot uitdaging vir almal. Tony en ek sou einde Mei ons 10de Ironman 70.3 gedoen het en normale bedrywighede hierdie tyd van die jaar
sou bestaan het uit swem, hardloop, fietsry, tuinwerk en huiswerk. Ook die sosiale samesyn met vriende op 'n gereelde basis. Alle sportbijeenkomste is echter gekanselleer en sportfaciliteite is gesluit. So, 'n strawwe oefenprogram is dus nie nodig of moontlik nie. Ons wil echter fiks bly en is bevoorreg om steeds buitekant te kan oefen, mits dit met lede van jou eie huisgesin in jou eie huishouding is. Ons hardloop en ski dus so gereeld as moontlik. Hoewel ons interaksie met ander mense en sommige sportaktiwiteite mis, is hierdie rustigheid eintlik goed vir die siel. Nou dat ons weer sonskyn het na 'n lang koue winter, is dit heerlik om in die oggende buite in die son te sit en koffie te drink, terwyl ons huiskatte en Nelson en Gandhi kyk of hulle muise kan vang. Ons tuine begin elke lente van vooraf na 'n winter van sneeu en elke nuwe groeisel word gekoester. Ongelukkig ook deur die bokke wat hulle hier tuis gemaak het in ons omgewing. Ons lewens is dus heel wat stadiger op hierdie stadium en as die bloute my so nou en dan slaan, dan dink ek hoe bevoorregd ons is om hierdie vreemde, bang tyd te kan deurbring in 'n veilige omgewing met 'n dak oor ons kop en alles wat ons fisies nodig het. En ek is ook dankbaar en waardeer die feit dat tegnologie my in staat stel om elke dag met my sussie in Australië te kan praat en met vriende dwars oor die wêreld te kan kommunikeer. Nou ja, dis omtrent al wat ek kan meedeel oor ons lewenstans hier in Kelowna, Kanada. Mooi bly, kyk na jouself, kyk na mekaar. Totsiens. Good morning everyone and welcome to Jacob and Taylor Guitar Studios. Already set up, ready to go to make beautiful music. I want to thank everybody, especially the parents who's helping out with the kids. Thank you guys so much for getting into it. Without your help, it would have been a struggle. This is the best time to get really, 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 really good at playing your guitar, at learning to play your instrument. You have lots of time to practice. And like I said again, the parents and the older students, thank you for sending me your videos. I appreciate it very much. And let's keep it going, guys. Keep jamming, keep playing, keep learning new stuff. It's a very positive thing to keep yourself busy. You can only watch that much TV until you get bored of that. So let's keep going and thank you again so much. I appreciate it. Let's make beautiful, beautiful music. Greetings, Namibia. Here is something to distract you from all that fear.
Wat is COVID-19? COVID-19 is een nieuwe ziekte wat je longen en luchtweë aantas. Dit word deur 'n coronavirus veroorzaak. Wat is die symptome? Hoes, koors, minstens 38 graden Celsius en kort asem. Onthou, maskers is vir gesondheidswerkers en mense wat reeds siek is. Maak seker inligting wat gedeel word, kom van 'n betroubare bron af. Moenie opgaar nie, winkelvoorraad sal wel aangevul word. Inentings teen longontsteking beskerm jou nie teen COVID-19 nie. COVID-19 kan nie deur muskiete oorgedra word nie. Basiese beskerming teen COVID-19. Was hande gereeld. Maak hande gereeld en behoorlik met handreiniger of seep en water skoon. Bly op 'n afstand. Bly minstens 'n meter van iemand wat hoes of nies weg. Moenie aan jou oë, neus en mond raak nie. Hande raak aan baie oppervlakke en kan virusse optel. Wanneer jou hande besmet is, kan die virus na jou oë, neus en mond versprei. Nies en hoes in 'n sneusie of in jou elmboog in. Bedek jou mond en neus met jou gebuigde arm wanneer jy hoes of nies. Gooi die sneusie dadelik weg. Feit of fiksie? In die sosiale media word mites versprei oor hoe mense die nuwe koronavirus kan stop of hoe om COVID-19, die siekte wat dit veroorsaak, te behandel. Hier is 'n paar feite om die kaf van die koring te skei. Met betrekking tot oordrag, fiksie. Die nuwe koronavirus kan deur muskietbyte en in Chinese kos versprei word. Die feit is nee. Die nuwe koronavirus is 'n respiratoriese virus wat hoofsaaklik deur druppeltjies van 'n geïnfekteerde persoon versprei word wat hoes of nies of uit asem is of deur druppeltjies speeksel of afskeiding van die neus. Beskerming. Fiksie, om gereeld jou neus met 'n soutoplossing uit te spoel, sal keer dat jy met COVID-19 geïnfekteer word. Feit nee, daar is geen bewyse om gereeld jou neus met 'n soutoplossing uit te spoel jou teen die siekte gaan beskerm nie. Daar is geringe bewyse die gereelde spoel met 'n soutoplossing kan sommige mense help om vinniger van 'n gewone verkoue te herstel. Maar dit voorkom nie ligweg infeksies nie. Fiksie. In die sosiale media word daar ook beweer deur jou hele lyf met kloor of alkohol te bespuit, jy jouself teen infektering kan beskerm. Nog iemand beweer deur met blykmiddel te gorrel of reuse volumes water te drink, die virus op 'n manier uit jou lyf gewas word. Die feite hier rondom is, daar is geen bewyse om die beweringe te staaf nie. Goeie higieniese praktyke, soos om gereeld jou hande te was en noue sosiale kontak te vermy, kan help om die risiko van infektering te verminder. Fiksie, handdroërs kan die nuwe koronavirus doodmaak. Die feit is nee, geen handdroër is doeltreffend teen COVID-19 nie. Maar om gereeld jou hande met 'n alkoholgebaseerde handontsmetmiddel of met seep en water te was, is wel. Skoon hande moet baie deeglik met 'n skoon handdoek of 'n ligdroër droog gemaak word. Fiksie. Koue weer, warm weer, sneeu, om knoffel te eet of 'n warm bad kan help keer dat mense met COVID-19 geïnfekteer word. Die feit is, daar is geen bewyse dat COVID-19 deur weersomstandighede en seisoene geraak word nie. Die beste manier om jouself te beskerm is om jou hande gereeld te was en kontak te vermy met persone wat wel geïnfekteer is.
Op die manier kan je virussen vernietigen, wat mondelijk op je handen zit, en infectering verhoed wanneer je aan je oor, mond en neus raakt. Fiksie, je moet altijd een masker dragen als je buiten is. Die feit is nee, mensen wat gezond is, die wat geen symptomen van COVID-19 toon nie en nie met die ziekte gediagnoseerd is nie, moet net een masker dragen as hulle iemand verzorg wat een vermoedelijke of een bevestigde COVID-19 patiënt is. Maskers is net doeltreffend as jy hoes of nies en jy moet jezelf isoleer. Dit is ook net nodig in combinatie met gereelde handen was en ander gebruiken vir persoonlijke hygiëne. Met betrekking tot die behandeling, fiksie en feite. Fiksie, antibiotica kan die nieuwe coronavirus voorkom en behandel. Die feit is, antibiotica werk nie teen virusse nie en slechts teen bacteriën. Dit sal nie enige infectering van die nieuwe coronavirus voorkom of behandel nie. Daar is tans geen specifieke medicatie vir die behandeling van COVID-19 nie. Almal wat geïnfecteerd is, kan matige symptomen verlig en behandel met medicatie wat oor die toonbank beskikbaar is en wat paracetamol en aspirien verkoers insluit, volgens Reuters.